Troubles come and my heart burdened be, then I am still and wait here in the silence until you come and sit a while with me. You raise me up on mountains, you raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. Thank you.
Baie welkom by ons erediens. Voor ons begin, maak seker dat jou selfoon op silence is, asseblief. Ons wil nie, jy moet in die volgende uur afgaan nie. Jou selfoon op silence. Baie dankie. Kom ons begin ook hierdie erediens in die naam van die Here. Ek wil die Here loof en nie een van sy weldade vergeet nie. Dit is hy wat my sonde vergewe, wat al my siekte genees, wat my red van die graf en my met liefde en ontferming kroon, wat my die goeie in oorvloed laat geniet, my die jeugdige krag van 'n arend skenk. Amen. Broer, suster, genade en vrede vir jou. Dit kom van God ons Vader, wat jy baie, baie lief het, en Jesus Christus, ons Here. Op die blaadjie is daar 'n prachtige lied, In die hemel is die Heer. So terwyl jy bly sit, kan jy heerlik rustig saam sing, of net doodgewoon luister na die orgel, want menet gaan dit verskriklik mooi speel. So kom ons sing heerlik saam sittende, In die hemel is die Heer. Thank you.
Kom ons praat met die Here. Vader, hierdie oomblik was ondenkbaar geweest. En nou moet ons stil word in die teenwoordigheid om afskeid te neem van iemand vir wie ons bitter, bitter lief was. Iemand vir wie die lewe awe-inspiring was, wat voluit gelewe het, wat die mooiste getuigskrif het, vriende wat met die grootste waardering van hom praat, Patsy wat beskou as Godse geskenk aan haar, kinders wat van baie lief was. Somtijds, Here, wil ons maar net stil word en weet ons dat vrae nie antwoorde gaan gee. Logika, geen berusting. Maar dankie dat ons kan weet, jy is die geneesheer van Nazareth. Jy is die een wat stikke emosies heel maak. Jy is die een wat weer drome gee. Jy is die een wat weer krag gee om te kan opstaan. Jy is die een wat ons in die hand vat en die pad saam met ons loop. Ek wil hierdie groep in die opdra, maar ook allemaal wat in hierdie oomblik naar die diens kyk. En ek bid, Here, dat ons troos, ons krag en ons inspirasie uit die woorde sal put. Ek bid het in die naam van Christus alleen. Amen. Jesaja 43 vers 1. So sê die Here wat jou geskep het, Jakob wat jou gevorm het, Israel. Moenie bang wees, ek verlos jou. Ek het jou op jou naam geroep, jy is myne. As jy deur die water moet gaan, is ek by jou. Die rivier sal jy nie wegspoel nie. As jy deur die vuur moet gaan, sal jy nie skroei nie. Die vlamme sal jy nie brand nie. Want ek is die Here jou God. Omdat jy vir my kosbaar is, omdat ek jou hoog ag en jou baie lief het, gee ek mense in jou plek, volke in ruil vir jou lewe. Tot sover ons skriflesing. Pats, ek het nooit gedink die oomblik gaan aanbreek het ek en jy gaan sit en praat oor Kobus se dood. Dis te jonk. Eenvoudig te jonk. En hy het nog goeie 20 jaar gehad om te gaan. Maar 'n lewe is kort geknip. Op een van die mees tragiese maniere in een van die mees tragiese tye in die geskiedenis van die mensdom. Ek het so op een stadium Psalm 137 gelees, gaan oor die riviere van Babylon. Dan sê die Babyloniër, sing vir ons die lied van Israel. Dan sê hulle, hoe kan ons die lied van Israel sing? Is nie tyd om te sing nie. Ons wil celebreit. Ons wil gelukkig wees. Ons wil sin en betekenis hê. Maar as die Jode in Babyloniese ballingskap sit, dan hang hulle viole op aan die wilgerbome. Dan kyk hulle met hartseer oë terug na Jerusalem. Dan sê hulle, dis nie tyd om te sing nie. Dis nie tyd om te sing nie. Dis tyd om hartseer te wees. Dis tyd om te huil. Is tyd om te treur. Nadat ek en jy jou kinders gepraat het, moes ek baie fyn besluit wat kant in my preek gaan, maar ek het die hele blyke gelees en ek is baie beïndruk met die hele blyke. So ek is tevrede, as dit by die hele blyke kom, gaan soveel mense die mooiste dinge sê oor Kobus. En is baie min dat jy lees wat jy lees oor die lewe van een persoon. Gewoonlik is daar 'n paar mooi goed wat jy oor 'n individu kan sê, maar verder bly stil. Want daar is nie veel meer om te sê nie. Maar ek vermoed, as dit kom by die lys van Kobus, kon die lys langer gewees het. En daarom kan jy in jou gesin die memories saamvat. Dit gaan bly lewe, tot ons mekaar vorentoe weer gaan sien. Maar voor my sit 'n gehoor op die oomblik, wat elkeen direk of indirek geraak is, deur COVID-19.
Ek het 9 uur vanoggend hier gesit met 2 gesinne. Die dogter het 'n man verloor, sy arme man. Maar die ma, haar eggenoot. Ons leef in die moeilikste tyd van die geskiedenis van die mensdom. En daarom wil ek hier 'n paar minute gebruik om vir jou sterk te maak. Jou kinders sterk te maak. Maar hoor mooi, ook die gehoor wat voor my sit. Elkeen van julle op hierdie stadium kan 'n verhaal vertel van direkte vriende of persoonlike ervaring van wat julle kring gebeur het. En in hierdie tyd probeer ons logika kry, sin en betekenis, maar baie moeilik. So wat gaan ek vanoggend doen in 'n paar minute tot my beskikking? Ek gaan met jou praat oor die emosies in die tyd van trauma. Die stukkie wat ek gelees het, kom uit die pakket uit van Jesaja 40 tot 66. En is geskryf in die Jode en Babiloniese ballingskap, wat die mees traumatiese tydperk in die geskiedenis van die Joodse volk was. Babilonie val Jerusalem binne. 'N stad word vernietig. 1.1 miljoen mense sterf. Die tempel word vernietig. En die res van die bevolking word weggevat in ballingskap. Gesinne word geskei. Babas is doodgeslaan. Die moeders is in die een deel van die provinsie, die papas in die ander deel van die provinsie en die jong mense was in 'n ander deel van die provinsie gewees. Die ma sal op een plek sit en wonder, leef my man? Sy sal wonder, waar is my kinders? 'N stikkende gebroke pa wat nie sy familie kon verdedig nie. Want onthou nou, dis wat 'n man wil doen, hy wil sy mense kan verdedig. Sit op 'n ander plek en wonder, leef my vrou? Leef my kinders? En die kinders? Sonder 'n pa en sonder 'n ma. Die mees traumatiese tydperk in die geskiedenis van die Joodse volk. Dan word Jesaja 40 tot 66 geskryf. En hy begin met die woorde, troos, troos, want julle swaar kry is verby. So in hierdie gedeelte is daar verskillende emosies wat hy hanteer. En ek gaan net na 5 emosies kyk. 5 emosies in 'n tydperk van trauma, 5 emosies in 'n tydperk van swaar kry, 5 emosies in 'n tydperk van waarna ons nou deurgaan. Wat is die eerste emosie? Vrees. Die mees dominante emosie. Op 'n stadium het jy gehoor papa is siek. Wat was die eerste emosie? Vrees. Papa word opgeneem in die hospitaal. Wat gebeur met sy toestand? Het gaan agteruit. Wat is die mees dominante emosie? Vrees en angs. In 'n tydperk van trauma, in 'n tydperk van hartseer, is dit die mees dominante emosie. Ons wil nie meer gaan uit eet nie. Ons wil nie meer inkopies gaan doen nie. Ons wil nie meer in die kerk gaan sit nie. Ons wil nie meer mense toelaat nie. Ek het nou die dag gehoor hoe iemand vir my sê, Ernst, ek sluit my hekke toe. Ek laat niemand in my huis meer toe nie. Vrees. Maak nie saak waar ons samelewing op hierdie stadium beweeg. Die mees dominante emosie is vrees. Wanneer hy hierdie brief skryf, dan begin hy met hierdie woorde as hy sê in Jesaja 43 wat ek gelees het. So sê Here wat jou geskep het, wat jou gevorm het, moenie bang wees nie, ek verlos jou, ek op jou naam geroep, jy is myne. 5 ongelooflike belangrike goed. Hy sê ek het jou geskep. So wat hy wil doen is hy hulle 'n versekering gee. En die versekering wat hy vir hulle wil gee, is die verhouding wat tussen God en sy mense bestaan. Die woordjie versekering. Hy sê ek het jou geskep. Dat die woordjie wat ons hier gebruik geskep beteken prentjie is geteken. So die proses is 'n baie interessante proses. As jy nou hierdie selfoon kyk, voordat hierdie selfoon bestaan het, het iemand in 'n fabriek in Suid-Korea bymekaar gekom voor 'n bord. En toe het hy prentjie begin teken. Die prentjie van Samsung. Dis wat God met my en jou gedoen het in die voortyd, lank voordat daar enigstens lewe was, het hy voor sy tekenbord gaan staan, Patsy, toe het hy jou prentjie geteken. Hy het Kobus se prentjie geteken, hy het die kinders se prentjie geteken, maar elkeen van julle wat vanoggend in hierdie kerkgebou sit, sy prentjie is daar geteken, het jou geskep.
Want nadat die prentjie geteken is, moet die tweede stap volg. Ek het jou gevorm. Nou waar dit plaasgevind? In die moederskoot. Papa en mama het op 'n stadium by mekaar gekom, daar het konsepsie plaasgevind en lewe het tot stand gekom. En so is ons in die moederskoot gevorm en Psalm 139 sê ons is kunsnaaldwerk. Die Duitse woordjie wonderbaar. Die Engelse woordjie fantastic, awesome, awe-inspiring. So hierdie prentjie begin vorm aanneem in die moederskoot. En in die moederskoot word die volmaakte mens gevorm, jy. En dan gaan die Here een tree verder, hy sê, ek het jou verlos. 2000 jaar gelede het Christus in die kruis gesterf. Sy bloed het gevloei, ons is losgekoop van die slawemark. Ek het jou op jou naam geroep. Jy is myne. So wat sê hy? In hierdie tyd wil ek jou die versekering gee, dat jy my eiendom is. Jy behoort aan my. En waar hierdie foon gaan, gaan die naam Samsung ook. En daarom is die twee onlosmaaklik gekoppel aan mekaar. En nou sê die Here in vers 2, as jy deur die water moet gaan, is ek by jou. Deur riviere sal jy nie wegspoel nie. As jy deur die vuur moet gaan, sal jy nie skroei nie. Die vlamme sal jy nie brand nie. Patsy, hierdie stukkie is klinies. Ek gaan nie die pyn wegvat nie. Ek gaan nie die waterstrome wegvat nie. Ek gaan nie die vuur wegvat nie. Ek gaan nie die vlamme wegvat nie. As ons moet kyk in die tyd waarin ons op hierdie stadium leef, is ons in die maalkolk van die water. Ons is in die stroomversnellings van hierdie rivier. Ons is in die brandpunt van die vuur. Ons is in die middel van die vlamme. Daar's mense wat in hierdie tyd bid en sê, vat dit weg, Here. Weet jy wat het gebeur nie? Hy vat dit nie weg nie. Maar weet jy wat sê hy by jou? Wat sê hy? Moenie bang wees nie. Moenie vrees nie. Ek is by jou. Patsy kinders, julle ons wat hier voor my sit vanoggend. Elkeen van julle gaan deur julle eie unieke stroomversnelling op hierdie stadium. Julle beleef die tydperk op sy eie unieke brandpunt van vuur. Party van julle is geraak deur julle gesondheid. Ander deur julle besighede. Ander in julle werksituasie. Anders geraak deur hulle salarisse. Ek sou baie graag vanoggend vir elkeen van julle wou kom staan en sê, skryf vir my neer hoe COVID-19 jou geraak het. En jy sou my verhaal kon vertel het van vuur, stroomversnellings en vlamme. En weet jy wat sê die Here? Ek het jou op jou naam geroep. Jy is myne. In hierdie tyd is ek by jou. Die stroomversnellings sal verbygaan. Die vuur sal klaar kry. Die vlamme sal ophou met brand. En ek en jy sal aan die ander kant uitkom, want in vers 3 staan daar geskrywe, ek is die Here, jou God. Tweede emosie. Die emosie van alleenheid. Patsy, as jy stil word, is jy alleen. Die koffie smaak nie meer dieselfde nie. Jy is nie meer lus vir eet nie. Slaap het sy wyk geneem. Daar's 'n stukkie diep alleenheid in jou binneste. Stukkie eensaamheid wat niemand verstaan nie, wat niemand begryp nie. Ons praat van the child within. Ons kan met soveel dinge koop in die lewe. Maar wat trauma doen, wat pyn doen, wat hartseer doen, 'n tydperk soos hierdie, as hy slaan ons met 'n alleenheid wat ongekend is. So daar 'n man in Babilonie gesit en hy was alleen. Daar 'n vrou gesit, sy was alleen. Daar kinders gesit en hulle was alleen. Om in hierdie tyd jou storie te vertel is om jou asem te mors. Het jy al agtergekom? As jy vir hom vertel van jou pyn wat jy in hierdie tyd beleef,
Moenie. Mors jou asem. Hulle hoor, maar hulle hoor ook nie. Jy sal jou verhaal begin vertel en skielik kom jy agter, maar jou story word oorgeneem, nou moet jy na die ander persoon se story luister. Die story is nie so belangrik nie. Luister na die ander se story. Alleenheid. Die mees eensaamste moment in 'n mens se lewe is die tydperk van ek en jy lewe. Ek en my vrou is die afgelope maand deur COVID. Sy het by die kliniek opgetel en ek het in 'n begrafnisdiens opgetel. Ons moes ons huis toesluit. My een dogter sal die hoeter blaas en sê daar's 'n pakkie daar buite. Daar het iemand gou iets by my kom haal toe sê ek vir hom wil jy inkom en koffie drink. Toe sien ek toe vat hy die pad toe hardloop hy. Dit was net 'n grappie gewees, ek sou my ingenooi het nie. Skielik is jy aan 'n tema. Niemand wil naby jou kom nie. Kerkkantoor personeel het seker draai rondom my geloop en sê ek vir hulle kom 'n bietjie nader, ek wil sê oor julle nuus. Eensaamheid. Weet jy wat is eensaamheid in hierdie tyd? Jy idee. Jy het nie idee nie. As jy in die nagte wakker word, jy kan nie meer slaap raak nie. As jy pyn deur jou liggaam skiet. En ons is almal daardeur. Kobus, op 'n baie traumatiese wyse. Patsy, jy en jou kinders. So terwyl hulle in Babiloniese ballingskap sit, sê hulle die Here het ons verlaat, die Here het ons vergeet. En ek verstaan daai woorde. En daarom kom die kernsinnetjie elke keer by my in hierdie tyd. Waar was God? Daar het 'n artikel in die kerkbode gelees wat 'n dominee daar op die platland skryf, waar was God? As jy met mense begin praat, dan sê hulle, waar was God toe dit en dit gebeur het? So die vraag word weer en weer en weer gevra in hierdie tyd van eensaamheid, van alleenheid, in hierdie tyd van trauma, van pyn, van hartseer. Waar was God? Klompie jare gelede was daar fliek op die circuit stilte. Hy was net 'n week, daal van die circuit af. Het gaan oor 'n plaasmoord. En na die plaasmoord het die dogter dit oorleef, sy was 16 jaar oud. Toe gaan bly sy by familie in die Karoo. En daar het sy by die plaaslike gemeentetjie ingeskakel en toe op 'n stadium gaan sy na die dominee toe vir traumaberading. En sy vra vir die dominee, waar was God toe my ouers op die wreedste wyse vermoor is? En so die twee pad begin loop. En uiteindelik kon hy nie regtig antwoord nie. Toe gaan praat hy met 'n ou kleerling wat daar eenkant gebly het. En hy sê vir hom, dis die storie, wat moet ek haar antwoord? Toe sê hy, sê vir haar hierdie sinnetjie, as hy weer vir jou vra waar was God, dan sê hy vir haar, op dieselfde plek, toe my seun aan die kruis gesterf het. Dieselfde plek, toe my seun aan die kruis gesterf het. Toe Jesus in Getsemane ingaan, toe bid hy, Vader, as dit die wil is, laat hierdie lydensbeker by my verbygaan. Dan bid hy dit 2de keer, Vader, laat hierdie lydensbeker by my verbygaan, maar nie my wil, laat U wil geskied. En nêrens lees ons dat God hom antwoord nie. Geen antwoord. En dan bid hy 3de keer, laat hierdie beker by my verbygaan. En dan lees ons hierdie woorde. Jesus was in doodsangs. Sy sweet het soos bloeddruppels geword, want God praat nie. En hy noem hom Vader, die Seun van God, wat van alle tye by hom was. Geen antwoord. So stap hy daar uit, word 'n doringkroon op sy kop gedruk, ontvang hy 39 geeselhoue, word hy wreed deurboor met spykers, hang hy aan 'n kruis en dan sy tweede laaste kruiswoord. Nie meer Vader nie, maar my God, waarom het U in hierdie donkerste uur my in die steek gelaat? Waar was God? As sy seun aan die kruis hang en hy sê, maar waar is jy nou? En weet jy waar was hy? Op die troon
volkome in beheer. Want 3 dae later, toe die graf oop, toe staan hy op, toe sy die oorwinnaar. Ons sien dit nie, Patsy, familie, vriende, want die donkerste moment is God daar, maar hoor mooi, in stilte, want hy weet wat plan B is, en plan B is die oorwinning. So wat lees ons in Jesaja 49? Kan 'n vrou haar eie baba vergeet? Haar nie ontferm oor die kind wat sy in die wêreld gebring het nie. Selfs al sou so iets kon gebeur, ek sal jou nie vergeet nie. Ek het jou naam in my handpalm gegraveer. Wat sê? Jou naam is in God se handpalm gegraveer, kinders. Julle naam is in God se handpalm gegraveer. Vriende, as God se handpalm oopmaak, staan jou naam daar. En maak nie hy kind vergeet nie. God kan my ook nie vergeet nie. So in hierdie tyd is ons nie alleen nie. Dit voel so. Ons is nie alleen nie. Die derde emosie. Ek voel so moeg. Die moegheid gaan jou nie nou tref nie. Dit gaan jou môre tref. Want wat vandag gebeur het is, almal het soveel energie vir vandag se diens. Dis 'n mooi diens, dis 'n pragtige diens, vreeslik mooi gedekoreer. Daar's nog soveel dinge wat vandag gaan gebeur. Maar skielik môre as al die mense weg is, is dit asof alle geestelike emosionele energie finaal so uit jou gaan uitdreineer. En al wat gaan oorbly is niks. Dis wat trauma doen, dis wat pyn doen, dis wat hartseer doen. Jy bly veg met jou geestelike, psigies, emosionele energie. Maar op 'n oomblik is daar niks. So wat staan in Jesaja 40 geskrywe? Die Here is die ewige God, die skepper van die hele aarde. Hy word nie moeg nie. Hy raak nie afgemat nie. Hy gee die vermoeides krag. Hy versterk die wat nie meer kan nie. Selfs jong manne word moeg en raak afgemat. Selfs manne in die vleur van hulle lewens struikel en val. Maar die wat op die Here vertrou, kry nuwe krag. Hulle vlieg met arendsvlerke. Hulle hardloop en word nie moeg nie. Hulle loop en raak nie afgemat nie. Patsy, daar gaan weer 'n dag in jou lewe kom wat daar nuwe energie gaan wees. Nuwe krag, nuwe dinamika. Die werklike vertrou hier beteken toevallig hoop en toekomsverwagting. So die wat hulle hoop en toekomsverwagting op die Here plaas, gaan 3 dimensies van lewe hê. Die dimensie van vlieg, die dimensie van hardloop, die dimensie van loop. Jou arendsvlerke het seer gekry. Jou bene het geknak. Maar daar gaan 'n moment intree van genesing. En jy gaan vlieg met arendsvlerke. Hierdie keer sonder Kobus, maar in 'n nuwe lewe. Jy gaan hardloop en nie moeg word nie. Inderdaad, sonder Kobus. Jy gaan loop en nie afgemat raak nie. So wat gebeur in 'n tyd van trauma? Ons raak moeg. Ons raak regtig moeg. Maar die Here beloof dat ons totale nuwe krag sal kry. Die 4de emosie is die emosie van ek voel seer. Jy was baie dapper geweest nou die dag. Maar toe jy kinders begin praat het, jy begin praat het, hierdie trane net gevloei. En dit was trane van seer, trane van pyn, trane van hartseer. Maar dan lees ons in Jesaja 61. Die Here het my gesalf om 'n blye boodskap te bring. Hy het my gestuur om die wat moedeloos is op te beer, om die wat treur te vertroos, vreugde in plaas van droefheid, blydskap in plaas van hartseer. Een van die mooiste woorde wat gebruik word vir hierdie gedeelte gaan oor Jesus, the gentle healer van Nazareth. Pas jy daar gaan 'n dag kom waar die gentle healer van Nazareth weer in jou binneste gaan kom sit, en elke stik in die emosie weer gaan heel maak.
Want wat in hierdie tyd seer gekry het, is wat ons noem die child within. Child within het seer gekry, die diepste mens, die diepste binneste jy. Maar daar gaan die tyd aanbreek vir genesing. Ek kom by my laaste emosie. Ek voel onseker. So graaf julle pen en papier wou gee en sê, hoe lyk julle volgende 6 maande? Julle wil nie so ver voor hy dink nie. Volgende 3 maande, wil nie so ver voor hy dink nie. Voel so onseker. Hoor wat staan in Jesaja 43 vers 18 en 19 geskrywe. Moenie net aan die vroeëre dinge dink en by die verlede stilstaan nie. Kyk, ek gaan iets nuuts doen. Dit staan op die punt om te gebeur. Julle kan dit reeds sien kom. Ek maak 'n pad in die woestyn. Ek gaan iets nuuts doen. Ek ken jou lewe. Deur het 'n paar keer nuwe dinge met jou begin. Paar miracles in die verlede was al reeds in jou lewe daar gewees, Patsy. Paar kere wat die Here regtig jou lewe traumaties fantasties gaan verander het. Vir jou 'n nuwe toekoms geskep het. En daarom kyk jy terug na die verlede en omdat jy weet hoe God in die verlede gewerk het, weet jy hoe hy in die toekoms met jou gaan werk. Met hierdie eerste meisie het op die mees fantastiese manier in die verlede gewerk. Hy gaan op dieselfde manier met haar werk in die toekoms, maar nie net met jou nie, ook met jou kinders. Ek gaan iets nuuts doen, sê die Here. Dit staan op die punt om te gebeur. So die eerste 4 emosies, 'n stuk in die emosies. Die 5de emosie sê, daar's 'n nuwe toekoms op pad. En wat is die nuwe toekoms? 'N pad in die woestyn. Hoekom 'n pad in die woestyn? Want tussen Babilonië en Jerusalem lê die woestyn. En nou sê die Here, tussen Babilonië en Jerusalem gaan ek 'n hoofpad bou. Hierdie volk gaan terug na hulle heimatland toe. Jou toekoms is 'n hoofpad. Hoofpad wat die Here vir jou en jou kinders in gedagte het en jou familie. En ek sou baie graag as ons oor 'n jaar weer by mekaar kom, dit gaan gebeur. Dan gaan ek vra Patsy, hoe lyk jou lewe? Dan gaan jy eers huil. En dan gaan jy lag oor wat die Here ook vir jou en jou gesin gedoen het. Jy het wonderlike kinders wat jou fantasties bystaan in hierdie tyd. En saam met jou en jou kinders en jou familietjie is daar 'n wonderlike nuwe fantastiese pad wat wag. Maar dis nie die enigste toekoms nie. Ek gaan 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde skep. Aan die wat nou daar is, sal nie meer gedink word nie. Hulle sal nie meer onthou word. 'N nuwe hemel en 'n nuwe aarde. En wat is hierdie nuwe hemel en die nuwe aarde? Dis die tyd wat ons saam met Kobus gaan wees. Na die wederkoms gaan ons elkeen opstaan met ons nuwe verheerlikte liggaam. Dan gaan ons verenig word om nooit weer van mekaar te skei nie. Ek wil dit vir julle lees. Ek maak 'n geheim aan julle bekend, skryf Paulus. Ons gaan nie almal sterwe nie. Ons gaan almal verander. By die laaste trompet sal dit in 'n oomblik en 'n oogknip gebeur. Want die trompet sal weer klink en die dooie sal as onverganklikes opgewek word en ons sal verander word. Hierdie verganklike liggaam moet met die onverganklike bekleed word en die sterflike by die onsterflike. Patsy, daar is 'n klein verrassingkie op pad vorentoe. Weet jy wat noem ons hy verrassingkie? Kobus. Maar nie daai Kobus nie. Hy gaan 'n klein bietjie anders lyk. Vermoedelik 'n klein bietjie skraler. Dalk 'n bietjie meer aantrekliker. Dalk meer gespierd. Ek is bly nie nou hier dat hy my 'n klap gegee. Sien jy daai man? Gaan hom weer sien. Maar jy het twee woorde gehoor. Onsterflik. Onverganklik. Hierdie pyn is tydelik. Dit gaan verby.
ons net 'n bietjie vasbyt. Ons vrees vir die Here gee, ons alleenheid, ons moegheid, ons stikkend wees. Want die toekoms wat op pad is, is onbeskryflik. Dit het ons gesing in ons lied, in die hemel is die Heer. Daar gaan 'n dag aanbreek, waar hierdie gaan gebeur, in 'n oomblik, in 'n oogknip, gaan alles verander. Tot dan, hardloop julle wedloop voluit in hierdie lewe. Dit gaan vinnig verby. Kom ons bid saam. Vader, baie dankie dat U in hierdie tyd ook stik in die Moses heel maak. Maar baie dankie Here dat as ons vorentoe kyk kan weet ons iets niets is op pad, dit staan op die punt om te gebeur. Vir Patsy en haar kinders 'n nuwe toekoms, 'n hoofpad in die woestyn. Maar dan uiteindelik die droom waarvoor ons lewe, van die nuwe hemel en die nuwe aarde. Die dag wanneer die sterflike met die onsterflike bekleë gaan word en ons verganklike liggame met 'n onverganklike liggaam. Here, wat 'n fantastiese dag. Die dag van die groot verrassing. Wanneer ons inderdaad weer mekaar weer gaan sien in die ewigheid om nooit weer van mekaar te skei nie. Ek bid ook Here dat in hierdie tyd met Patsy, haar kinders, maar ook met hierdie groot groep mense sal wees. Ek bid vir hulle in die naam van Christus alleen. Amen. Ek gaan die begrafnisbrief lees en daarna kom ons by klompie heldeblikke uit. Dit was die wil van ons Here om ons geliefde Kobus eggenoot, vader, kind, broer, familiegenoot, vriend en kollega op 26 Julie 2021 in die ouderdom van 59 jaar en 10 dae van ons weg te neem. Sy plek is leeg. Sy stem is stil. Ons swyg, o Here, dit was U wil. Aan die spore wat U nagelaat het en die belangrike plek wat in ons lewens het en ons harte ingeneem het, sal hy altyd onthou word. 'N nalatenskap en kleinnood wat ons sal koester totdat ons sal dink dit nie meer daar sal wees nie. Ons is diep dankbaar vir die rots wat hy vir die familie was. Sy beginselvastheid, liefdevolle geaardheid, vriendelikheid, intelligensie, hulpvaardigheid, omgee, uitreik en standvastigheid, getrouheid en stiptelikheid, wonderlike vriend en alles oorheers in afhanklikheid van ons Abba Vader. Hy was soos 'n skoon rivierstroom wat voelbaar geword het langs die oewers van menswees, wat helder waters geborrel het van lewenslus en vreugde. Die stroom het agter die see bereik en Kobus het oorgevaar om voet aan wal te sit by die hawe van die ewige water. Dit is volbring. In alle omstandighede sou die Deo Gloria aan God al die eer. Diep betreur deur sy geliefde lewensmaat Patsy, Zani, Jacques, Marnel, Waldo familie, vriende en kollegas. God is met jou tot ons mekaar weer ontmoet. Quo vadis, na God alleen. Ons kom by die heldeblikke. En Zani, sal jy en Marnel, of wil jylle Johan en die twee Johanne moet eerste kom? Hoe wil jylle eerste kom? Pa, vandag voel dit of die wêreld beroof is van 'n ongelooflike pa. 'N besonderse man, 'n loyale vriend en 'n baie uitstekende sterk leier in die werkplek, in ons familie en tussen vriende. Ek weet dat pa net die mooiste herinneringe kan gee vir elke persoon wat pa al ontmoet het.
Papa het 'n onvergeetlike teenwoordigheid in elke persoon se lewe, van ons huislewe, vriende, almal wat papa geken het, en familie en ook by die werk. Papa rus nou, maar papa sal nooit weg wees nie. Pa se invloed was net te groot. Pa se spore is te diep getrap. Ons sien pa oral en in alles wat ons doen. Ek dink pa was een van die geliefdste mense wat ek ken. Ek weet van al die mense wat graag hier sou wou wees, om pa se eer te betoon. Papa het 'n gawe om vreugde te kry, deur vreugde te verskaf. Waar papa gaan, waar papa gaan. As papa gesien het, ons is gelukkig, was pa gelukkig. As pa kon help, het pa, en as iemand gevra het, het pa 'n oorgawe gegee. Ons is lief vir papa en ons mis papa. Dankie julle. Dan Johan Basson. Goeiemôre almal. Aan Pessie, die familie, vriende, namens ons maatskappy vir wie Kobus gewerk het, wil ek net graag ons innige simpatie betuig met die ontydige afsterwe van Kobus. As julle nie omgee nie, gaan ek voortgaan met die huldeblyk in Engels vir die onthalwe van ons mense by die werk. So the reason why I'm doing that is purely because of the fact that there are so many people that's actually looking at, listening to this broadcast, albeit virtual, and that is all a testimony of who Kobus was. We have actually, as a matter of fact, got a number of our people here in the service itself, but besides that, you know, all Kobus staff that worked for him, we've got a big screen currently on the go in the warehouse. All those staff members are listening to this. And then we were inundated with requests from other people throughout the country working for us to really attend this service. And all of that is a testimony to what Kobus was, has been for us, and for what he will be remembered for. I was privileged in September 2013 to actually appoint Kobus into our company, and what an appointment it was. I will never forget that there was, we actually were born in the same year, so a lot of talk about not necessarily what we're going to do in the work, but hunting, stuff like that, because I know he loved the bush. So it was more than a colleague, it was a friend as well. I just want to share with you one thing, and just another testimony to Kobus is, on Tuesday last week, the day after Kobus passed away, I went to the warehouse, and to just see the sadness and the sorrow of the people, and to witness that was actually such an experience, because it really was once again a testimony to what Kobus was and how he was respected by the people that he interacted with. It's not only the staff, it is also our customers, the people that he got involved in from a supplier point of view, third parties. The amount of messages that I received of condolences and sympathy is unheard of. As a matter of fact, our principal, being Xerox, the people that we interact with in London, Patsy also conveyed their message of condolences and sympathy to you. A testimony of the man. You know, it's not about how long you live. It is about the life in those years. And Kobus lived. It's not about what you receive. It's about what you give. And Kobus gave. Our sorrows will be lessened by the comforting thought that it was a privilege to know him. To you, Patsy, family, you are in our prayers, in our thoughts, in our hearts, in this difficult period. Rus en vrede, o groote. Jan Kutsie. Jan gaan 'n brief voorlees. Dankie Jan, daar is jy. Dankie Jan.
Good morning to you all. A very dear friend of Kobus and Patsy, Deirdre Hackett, she lives in Cape Town, but for short, she was called Didi by everybody. She sent Patsy a letter, and I would like to share it with you. My dear Patsy, I have been friends with you and Kobus for over 30 years. Thinking of Kobus on his own is impossible because you and Kobus are one. Kobus, for me, it was just Koos, my friend and my very special neighbor. I met Koos and Patsy when I moved in next door to them in Arcadia. I had to pass their flat to get to mine. Their door was always open. Kobus always sat in his chair with one leg over the arm of the chair. Patsy started to invite me for a cup of tea every day after work. And then Kobus would shout, "Didi, the kettle is on." We had so many amazing and unforgettable fun times together, and we were so loud together. Luckily, we were not asked to vacate our apartments. Poor Zani was always in the mix of things. I would never forget how many times Kobus and I would share a bottle of Chivas Regal whiskey. When Patsy had enough of us, she would go and sleep, and Kobus and I would talk. And did we talk so much rubbish? Some of the rubbish actually made sense at the time, but Kobus was there when I needed someone strong, someone stable, and with his calm demeanor, got me through tough times. And for that, I will always be grateful to him and Patsy. I once opened their linen cupboard, and stuck to the inside of the door was a huge spreadsheet with a lot of figures on it. And when I asked Kobus what it was, he said to me, "Didi, dit is ons budget vir die maand. Every cent was counted for." Kobus, the budget man, I used to call him. Kobus would send me a message every year or call to wish me well for my birthday without fail. Even when we did not see or talk to each other every day, I knew when he did, it was like no time has passed between us. Friendship like this does not come often in life, but with you, Kobus, it was special. Then there's a little sentence written in bold. Some people arrive and make such a beautiful, beautiful impact on your life. I can hardly remember what life was before I met them. Farewell, my friend, till we meet again someday, somewhere, and we will have a bottle of Chivas and talk nonsense again. Patsy, I pray that God's grace will be with you and the girls. Lots of love, Didi. Thank you. Baie welkom. Tia, gaan vir ons die bedankings doen. Dankie Tia, daar is jy. Gratitude is the fairest blossom which springs from the soul. Henry Ward Beecher. I have a lot to be grateful to for and will mention some, but please recognize how grateful I am to everyone. First, I want to thank my Heavenly Father for this precious gift. Kobus was the love of my life, my soulmate, my best friend. I could not have asked for a better husband or a more wonderful father for my girls. Thank you, my love. I honor God for your life and give thanks for every second spent with you.
En dan dank je aan dokter Ernst en Dries voor die bemoedigende boodskap van troos. Dit het werkelijk baie voor ons beteken. Dank je NG Kerk Wonderpark en die kerkpersoneel voor al die reëlings om alles by die kerk glad te laat verloop. Dank je ook voor die reëlings in opsigte van die moontlik maak van die virtuele uitsending van hierdie diens. Dank je aan Sonja Smit, begrafenisdienste, voor jullie deernisvolle bijstand in jullie pijkdienst. Thank you to IDS and Russell, who have made it possible for today's service to be virtually viewed. You are amazing. Thank you to Werner Brits for arranging the big screen and also for the memorial order service which he made available to the ADS warehouse division. Thank you to Edward for his superb photos in the church. Thank you very much to all the people who loved and cared for me, who supported me when I needed it most. I thank those friends and families, including those from overseas, for your messages, for your calls, for your support, for your prayers during Kobus's illness and his passing away. This made me realize afresh how loved he was and how much he mattered to so many people. A huge thanks, or a huge thank you to everyone who is here today for your last farewell to Kobus. Thank you to all of you who have attended virtually as well. Een speciale dankie aan my South Broom familie wat ver gereis het om vandag met ons te kan deel. Dankie aan my kinders, sis Lona, vriende vir die aflewering van kruideniersware by ons hek toe ons allemaal siek was by die huis. Dankie vir gaar maaltye uit die hande van dierbare sissies Lona en Molly en getrouwe vriende in Ida. Dit was klein genadekies op ons pad. Dankie Emerentia vir jou aandeel in die skrywes. En dan een baie speciale dankie diep uit my hart aan my kinders. Zani, Jacques, Marnel en Waldo, wat al die reëlings vir vandag hanteer het, my in alles bygestaan het. Ek weet nie wat ek sonder julle sou doen nie. Julle is my steunpilare en julle hou my arms hoog. Dankie vir julle en vir Marilie, vir die saamstel van die begrafenisbriefies en boekies, die reël van die kospakkies en soveel meer. Waldo, dankie vir die pyk slideshow, dit was prachtig. Cecilia, baie dankie dat jy die kerk so mooi gemaak het vir Kobus, vir die prachtige blomme, waardeer dit baie. Ek bid dat jylle elkeen veilig en gezond sal bly, ry veilig terug. Nogmaals baie, baie dankie. Have a safe journey back to your homes and once again thank you all. May God bless you and may God keep you. Love, Betsy. Ons kom by ons laaste ceremonie wat bekend staan is die kersbrandceremonie. Ons gaan eers by die familie begin. Elkeen van julle gaan die geleentheid kry om 'n kers in die brand te kom steek. Kobus te groet. En daarna vir die res van u wat volgend hier sit, is jy baie welkom. Daar is al die plekke uitgemerk. Ek sal bly wees as jy agter die kamera om kom aantree, sodat jy nie voor die kamera verbyloop vir die uitsendings nie. Vier kersen kom in die kamer by mekaar. Drie van hulle is baie hartseer. Kers van geloof sê die wêreld het te min en minderig nie, hulle glo nie meer nie. Toe gaan sy vlammetjie dood. Die
kers van liefde sê daar soveel haat daar buite. Die wêreld het my ook nie meer nodig nie, toe gaan sy vlammetjie dood. Die kers van vrede sê daar soveel nait daar buite. Hulle het my ook nie meer nodig nie, toe gaan sy vlammetjie dood. Klein seentjie kom in hardloop en hy sien hierdie drie kersse wat nie brand nie. En hy vra vir hom, hoekom brand julle nie? Julle moet brand. Hy is ontsteld, julle moet brand. So kom die kers van geloof, liefde en vrede. En elkeen vertel hulle story oor hoekom hulle nie meer brand nie. En hy kyk so na die vierde kers wat brand, hy vra, maar wie is jy? Hy sê, ek is die vlam van hoop. En solank as wat ek brand, kan ek die ander weer nie brand steek. En so vat die seentjie die vlam van hoop. En hy steek weer die kers van liefde, vrede en geloof in die brand. Ons kan van ons liefde beroof word. Ons kan van ons geloof gesteel word. Vrede kan wyk. Maar wat nooit mag sterf, is die vlam van hoop. As jy baie mooi kyk, daar is een kers wat brand. Die vlam van hoop. Watter hoop? Die hoop dat ons daai man vorentoe weer gaan sien aan die einde van die tye. So ek vra dat julle se gesin eers vorentoe kom hier van hier af Patsy. Dan kan elkeen van julle hele kers in die brand kom steek en daarmee sê julle Kobus, ons leef met die hoop en die verwagting dat ons jou vorentoe weer gaan sien. Baie dankie familie. Julle kan eers kom. Die rest van die families, baie welkom om vorentoe te kom. Baie dankie.
Hierdie vlamme skep sy dinamika. Meer kersen ons die inpak, hoe sterker brand die vlamme. Uit die dinamika van sy eie, die vlam van hoop. Baie dinge gaan nog gesterf in ons lewens in hierdie lewe, maar nie die vlam van hoop. So Patsy, vir jou en die familie, kyk na die vlamme, kyk hoe sterk brand hulle, kyk na die foto. Voor en toe gaan ons papa, ons eggenoot weer sien. En dan is daar geen afskeid nie, net feesvieringe. Kom ons staan en sluit af met ons slotlied, die oorwinningslied. Ontvang die seën van die Here. Familie, vriende, die Here beloof in hierdie tyd om stadig vir julle uit te stap en julle nuwe toekoms in te lei. Die Here beloof om agter julle te wees en julle te beskerm teen gevare wat julle nie kan sien nie. Hy beloof om langs julle te wees as julle beste vriend, wat julle verstaan, wat julle begryp, wat innige simpatie met julle het. Hy beloof om in julle te wees, om al die stikkende emosies heel te maak, maar om die vlam van hoop elke dag sterker te laat brand. En die Here beloof om onder en bo julle te wees, en julle te dra in tye wanneer julle nie kan loop nie. So sê die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen. Baie dankie, ek kan net weer sit en vraag vir die begrafnisondernemer om vorentoe te kom. En dan lees ek gou die volgende name. Patsy, Molly, Don, Darius, Lona, Hans en Hendrik. Julle moet ook saam vorentoe kom. Baie dankie.